Oké, okay, ja. Reactie. Ik kan niet die antwoord definiëren, maar elke kraag wat toegepast wordt, is daar gelijke en tenorgestelde kraag wat toegepast wordt. Gelijke? Een kraag met gelijke sterkte en tenorgestelde kraag. Ja, so wanneer A een kracht op voorwerp, wanneer voorwerp A een kracht op voorwerp B uitoefen, wanneer voorwerp B een kracht op voorwerp A, gelijke grootte, teenoorgestelde in de rigting. Yes? Mooi. So daarom ervaar hulle dieselfde gelijke kracht. So jy moet nie raai nie. Ja. So, wat het jy gesê, hoe is die? Die momentum is nie dieselfde nie. Die verandering in momentum is dieselfde. Maar die momentum is dieselfde nie. Die krag is dieselfde. So jy confuse twee konsepte. Omdat hierdie in sy massa en snelheid groot is, gaan sy oorspronklike momentum baie groter wees as wat hierdie in sy oorspronklike momentum is. Dis reg, ja. En omdat hulle massa en snelhede anders is, gaan hulle eindmomentum verskillend wees. Okay? Maar as dit 'n geïsoleerde systeem is, beteken dit die oordrag van momentum gaan so wees dat as hierdie ene 10 verloor het, dan gaan hierdie een 10 bygekry het. So die verandering in momentum is dieselfde en daarom is die krag dieselfde. Is jy met my? So mooi kyk na wat die vraag was. As die vraag was, hoe vergelyk hulle versnellings? Dan gaan dit nie dieselfde wees nie. Omdat hoekom nie? Omdat hulle massas verskillend is. Ok, so dat is betek goed die selle, betek goed anders, en kyk wat hulle vraag. Ok, so die kragte is die selfde. Volgende is jylle vir jou. A bal word werkaard, wat laat val en bons van die grond af. Die snelheid, teenoor tyd, grafiek, nie volgens al geteken, verdien word gebal. Blablabla. Ok, so daar is a bal word werkaard, laat val. So jy sien hier, sy begin snelheid is 0. As jy kyk, sy begin snelheid is 0. Dan waar toe gaan die bal gaan af, hy val ons af. Maar hier gaan die pijlkie, ach die grafiek gaan op. So wat het hulle gedoen? Hulle het afwaarts, dankie, as positief gekies. Nee? Dankie. Hulle het af as positief gekies. So hierso val die bal af. Hier raak hy die grond. Dan bons hy. Dan gaan hy op. So hy het nog gebons. Hy gaan op. Tot hier, wat is hier? Hierso is waar die snelheid 0 is. So dit is die maximum hoogte en dan gaan hy af tot laat hy die grond raak. Bons, op tot maximum hoogte. Ok, so hierso waar hy draai daar is die hele tyd die maximum hoogte en hierdie is bons en hierdie is bons. By watter punt, gemerk op die grafiek, dui die bal sy maximum hoogte, sharp, na die eerste bons, so hierdie is die bons, en dan is daar die maximum hoogte, so dit is by punt C. Ok, volgende ene. Nou, by hierdie ene. Is die memo verkeerd? Ok, jylle sal sien, of die memo het ek jylle gekopie, dan het ek het die memo doodgekraap en dan een ander antwoord neergeskryf, want dit is met die memo bespreking, toe hulle soos, oh, die memo is verkeerd, ander antwoord, en toe na die tyd, toe het baie slim mense besluit, nee, dit moet terug gaan na die memo toe. Ok? Reg, so dit, ek gaan vir julle verduidelik wat ek verstaan, hoe ek het verstaan, en hoekom ek sê, dit is reg. Ok, of dit is verkeerd en dit is reg. Twee bokse X en Y van diezelfde massas word met die constante snelheid dier die verticale hoogte H opgelig en tegen een wrijvingloose oppervlak opgetrek die diezelfde kracht F soos hier onderlik in diagram hier onder getoon. Ok, goed, so ons sien daar en ons het sien daar. Goed, nou sê hulle vir wat van die volgende stellings is korrek. Hulle praat van die verandering in potentiële energie en hulle praat van die hoeveelheid arbeid dier F verrig. Ok, goed. Nou, verandering in potentiële energie. Potentiële energie het te doen met massa, gravitasie, hoogte. Dis moest nou waar jy nota kies maak daar op die rechterkant op bladsy, nee? Elkeen sy hoogte hieronder is 0. So elkeen sy potentiële energie aan die begin is 0. En aan die einde
sy massa, want hulle sê van dieselfde massas, so die massas hier aan die einde is dieselfde, gravitasie G is dieselfde vlakby, hierdien gaan deur 'n vertikale verplaasing hoogte H, en deur 'n vertikale verplaasing hoogte H. Ok, so hulle H is dieselfde hier aan die einde, so hulle verandering in potensiële energie vir albei is dieselfde. So daarom dieselfde vir albei bokse, dieselfde vir albei bokse. Dis of B of A. Nou vra hulle vir jou, die hoeveelheid arbeid deur F verrig. Ok, die hoeveelheid arbeid deur F verrig. Goed, nou... het ek genoeg plekkie. W is gelijk aan F delta X cos theta. Nee? Goed. Hulle sê vir jou, deur dieselfde krag F, so vir hierdie ene is F dieselfde, en vir hierdie ene is F dieselfde. Nee? Dan as ek kyk na cos theta, hierso, F gaan in daardie rigting en sy wat hy beweeg is in daardie rigting. So wat is die hoekie tussen F en X? 0. Hierdie ene, F is in hierdie rigting en X is in daardie rigting. OK? Is julle met my? So wat is die hoekie tussen hulle? 0. So daar is dieselfde en daar is dieselfde. Nou kyk ons na delta X. Daai delta X is mos waar hulle beweeg. So op, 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 op. Hierdie ene beweeg 'n afstand H. Hierdie ene beweeg afstand H. As jy kyk na hierdie driehoekie, dan is dit nie H nie. Dit is definitief meer as H. So die afstand wat hy beweeg, kan nie dieselfde wees as die afstand wat hy beweeg nie. So daarom is die arbeid verrig deur F nie dieselfde nie, eis en moet meer wees. So, volgens my, moet die memo wees B. Maar jy sal sien daar die memo sê A. Ok. Wie het gesê A? Laat ek het gesê. Ok. Ja, wat is jou redenasie? Die oppervlak by die diagram 2 is bygewees. So is dit dan nie... Ja, maar so die arbeid verrig deur wrijving is nul. Maar die arbeid verrig deur die krag moet daar toch gevind. So... wat ek dink hulle na gekyk het, is, as jy kyk na die arbeid verrig deur die nie-konservatiewe krag, is gelyk aan die verandering in kinetiese energie. Nee? Ja? En as jy kyk hierso, gaan jy sê, goed, hierdie ene, wat is daai krag F, en dan 'n gravitasiekrag, nee? En hierdie ene gaan wees F, G, Fn en geen wrijving. Ok, so die enigste nie-konservatiewe krag is hy, die enigste nie-konservatiewe krag is hy. Is jy met my? So as jy kyk na hierdie formule, dan omdat dit teen 'n konstante snelheid beweeg, gaan daai albei 0 wees. Daai twee van albei gaan presies dieselfde wees, né? So daarom is die arbeid verrig deur die nie-konservatiewe krag is die verandering in potensiële energie, en omdat die verandering in potensiële energie vir albei bokse dieselfde is, moet die arbeid verrig word deur, ag nee, die wrijving nie, deur F dieselfde wees. So dit is hoe hulle gesê het A. Maar verstaan julle, daar was 'n bietjie van 'n nie lekker ding in hierdie vraag nie. Ja. So ja, back and forth en back and forth met die memo, maar toe gaan ek nou maar wat die slim mens gesê. Ok. Nee, die antwoord volgens die memo is B. Nee? Nee, die antwoord volgens die memo is A. Hulle soek A. Nee, ja. Het is een doodgekraap. Ja. Hé? Ja, als je wil gaan, maar ik bedoel doodgekraap. Dus je ziet hier mijn vraag teken zo langzaam. Ja. Ja, so ek denk hier die vraag was een oulike vraag, maar nie helemaal deurdink nie. Dis is waar.
Okay, volgende vraag. 1.6 sê, 'n polisiemotor met sy sirene aan beweeg in 'n konstante spoed na 'n stilstaande waarnemer. Wat het een van die volgende beskryf hoe die waargenome frekwensie en toonhoogte van die van 'n klankbron van die klankbron verskil? As dit na mekaar te beweeg, dan wat gaan gebeur met die frekwensie? Hoor gaan. Nee, so die frekwensie gaan hoor. Hoor. Waaraan is toonhoogte gelink? Wat trek ek met my vraag? Hanru, waaraan is toonhoogte gelink? Nee, ek kan En dan jy? Frekwensie. So wat gaan met toonhoogte gebeur? Wel, omdat die frekwensie hoor, gaan toonhoogte hoor. Hoor, so antwoord is C. Okay. Volgende ene. Twee klein identiese metaalsfere op geïsoleerde sonderstraalladings van dit en dit. Elke sfeer ervaar krag F. Wanneer hulle afstand X uit mekaar uit is, word hulle aan mekaar gebring. Hulle word geraak. Wat gebeur as hulle raak? Was 'n oordrag van elektrone totdat hulle gelyk is. En dan word hulle weer geskei en tot die helfte van die oorspronklike afstand. Die grootte van die krag wat hulle op mekaar uitoefen in terme van F is nou wat? So hierdie vraag is nie moeilik in die term van konsep om te verstaan nie, maar is moeilik met die uitvoer, want daar is so baie goekiekiekies wat jy moet onthou. Ok? Die eerste F is mos K, K1, K2 oor R kwadraat. Nee? Nou wat jy die vraag moeilik maak, eerstens, moeilik maak, is hulle gee vir jou waardes, maar hulle gee ook vir jou simbole. Ok? So, jy kan dit met waardes en simbole meng, maar dit confuse wat baie mense. So kom ons werk dan net met waardes. Ok, kom ons sê 2 en 4 en dan kom ons maak x 10. So gee dit 'n makliker woord, ek kan 2g, 1g, 5g, ek gee dit 10 want 10 is my easy peasy. So dit is oorspronklik het 'n k 2 maal met 4 oor 10 kwadraat. Daar gaan hom net gou vir 'n oomblik so los. So dit is oorspronklik hoe dit gelyk het. Toe wat het gebeur is, kyk, K bly presies dieselfde. Die ladings het aan mekaar geraak. So as hulle aan mekaar raak, dan is daar 'n nuwe lading. Hoe kry ons nou weer dit? Dit is plus 2 plus minus 4 oor 2. En die tel die 2 by mekaar, gedeel deur 2. Hoekom deel deur 2? Want dit is 2 ladings. So plus 2 minus 4 gee vir jou minus 2. Gedeel deur 2 gee vir jou minus 1. So elkeen se lading is nou jy sit mos nou nie minus in nie. 1 en 1, hulle het nou dieselfde lading omdat hulle aan mekaar geraak het, gedeel deur. En wat het gebeur? Die afstand is nou verander na helfte van die oorspronklike afstand. So nou is dit 5 kwadraat. OK. Nou, juffrou, hoekom het jy nie die K ingesit nie, want die K is 9 maal 10 teen die mag 9, is 'n groot getal, hy oorkompliseer dit. Omdat die K aan hierdie kant is en die K aan daai kant is, gaan ek die K nou net uitkanselleer. Vir nou, gaan dit nou nie onnodig moeilik maak nie. So daai eerste een, as ek hom gaan uitwerk, is dit 8 gedeel deur 100 gee vir 0,08, nê? 0,08. En hierdie ene is 1 gedeel deur 25 gee vir 0,04. So wat het gebeur van daar tot daar? Tik gou vir my in asseblief 0,04 op jou sakrekenaar. Nou kom aan 04 as jy op jou sakrekenaar intik dan kry jy 1/25. Né? En dan tik jy gou vir my 0,08 op jou sakrekenaar in. 2/25, né? So dit is kleiner geword of groter geword? Dit was hy oorspronklik en toe word hy dit. Hy het kleiner geword. Né? Nee? Oké, okay, hoeveel keer het hy kleiner geword? 11de, né? Nee? So die antwoord is B. Okay. Chop.
So dis nou wat dit moeilik maak, want jy gaan nie net simbole kan gebruik nie, want jy het 2 en 4. So jy kon gesê, het sê nou maar jy maak hierdie 2x, hierdie 4x, en dan as hy raak hier, so gaan dit wees x. En so gedoen het, maar ja, dan moet jy mooi koppel. Ok, goed, enige vraag daar? Right. Volgende ene sê hulle vir jou, in die stroombaan diagram, wat hieronder, weer in twee woorde, getoon word, het vir albei baie hoë weerstande, bla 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 bla, stroombaan. Kom ons kyk gaan na die stroombaan, do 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 do, almal gaan daar deur, almal gaan daar deur, en terug, so is dit 'n serie stroombaan. Reg? Sê nou maar, ek het nou 10 toebroodjies daarso, dan gaan my toebroodjies opverdeel in 3, so, so, en so. Reg? Ja? Reg? Cheers, Hilde. Ok. Goed, so wat lees hierdie voltmeter? Hy kan 2 goed lees. As die stroombaan oop is, wat meet hy? Dan meet hy die EMK. So as die stroombaan oop is, dan meet, hier is nou V1, he? Dan meet die EMK. Tot ziens. Dit is nou die type notas wat jy hier in die rechte. Anyway. Maar anders sien jy dit nog. Verstaan dan, as jy dit weet deur... Ja, maar as jy dit weet deurgaan, dan staan die antwoord nie daar, dan dink jy nie. Anyway, you do you. As hy toe is, wat meet hy? As hy toe is, die stroomman, dan meet hy hoeveel volts gebruik die externe stroomman. Omdat jy ons het gesê, meet Vx. So kan hy ooit meet hoeveel volts gaan na die batterij toe, die interne volts? Nee, dus ek kom met die interne volts, sy naam is die verlore volts. Want dit is los, die weet nie waar hy is nie. Niks kan hom meet nie. Ok, goed. Nou sê hulle vir jou, skakelaar S is nou oop. Ok, is oop. Hoe sal die lesing op V1 en V2 beïnvloed word? Ok, so ons het nou reeds V1 eindelijk uitgefigureer. As hy toe is, dan meet hy die externe volts, hoeveel gaan na die externe stroombaan toe, en as hy oop is, dan meet hy die totale volts, al te saam. So wat gaan met V1 gebeur, hy gaan definitief toeneem. Nee? Nou wil ons kyk, wat gaan met hierdie voltmeter gebeur. As die stroombaan toe is, dan wat meet hy, en hy meet net hoeveel volts kom na hierdie oukie toe. As die stroombaan oop is, wat gebeur dan? Dan meet hy? Hy meet niks. Hoekom? Want dis soos, as die skoolse hekke oop is, jy kan nog steeds inkom, by all means, kom in, lekker lekker, maar hier is niemand in die klas, he. Ek is nie hier nie, jy gaan nie toebroekjes hier kan gebruik, he. Jy kom in by die klas, jy gaan weer uit, want dit het niks energie gebruik nie. Selfe ding is, as die hek oop is daar, dan die mannetjies kan loop, maar is asof hierdie weerstand nie in werking is nie. Die skakelaar is afgeskakel, die lig brand nie. Hy gebruik nie energie nie. So, sê nou maar, die mannetjies loop voorbij, hier gaan hy 10 toebroodjies hê, hier gaan hy 10 toebroodjies hê. Die verskil in toebroodjies is 0. So wat meet die voltmeter, hy meet die potentiaal verskil. Ok, so daar was niks gebruik nie, so daar was geen verskil nie. So daarom gaan hy dan, as hy oop is, gaan sy lesing hierop 0 wees. So hy het die lesing gehad, oorspronkelijk toe die toe was die lesing gehad, so oop is geen lesing nie, so sy lesing het afgeneem, so die antwoord is C. Ok. Ja. Want die stroombaan is oop, so dit is, Right, volgende is dit hier. Die diagram hieronder verteenwoordig 'n eenvoudige generator of opwekker
wat kloksgewys draai. Wat hierdie van die volgende grafieke verteenwoordig in serie MK teen ons tyd vir een volle rotasie van die spoel vanaf die horisontale posisie soos dit bo getoon. OK. Nou, hulle hoef nie te veel gesê het hierdie is 'n generator. Jy moet na hom kyk en kan sien hy is 'n generator. Hoe so, Kisha? Sê weer? Dit is nie 'n sel nie, dit is nie 'n kragbron nie. Dit is net 'n liggie wat vir wys hy gaan krag opwek. OK? Maar Nadine, moet hierdie goeters nie vir jou ook sê dis 'n generator nie? Nee. Jy kan ook net daai splittering kommutator hê wat ook vir jou sê dis 'n generator. Daai hierdie ding sê vir jou watter soort stroom word geproduseer. OK, so jy kyk nie hierna nie, jy kyk na die kragbron of the lack thereof. OK. Gous jy weer is 'n generator. Nou die spoel is so. Hulle is so. Kyla, is dit maksimum interaksie of minimum interaksie? Maksimum. So is dit minimum interaksie. So hier waar hy begin, gaan hy by sy maksimum begin. So hy begin nie by 0 of 0 nie. Hy begin by sy maksimum of maksimum. OK, so daarom kan dit nie wees C of D nie. Dit is te doen met die magneetvelde. So hier is 'n magneetveld. Gaan hy van noord na suid of suid na noord? Raai jou vinger point suid, so hy gaan na suid toe. Noord na suid so. Jy daarso. En dan het jy nou hier om u magneetveld wat geproduseer word. Onthou jy het gevat die regterhand reël in dankie. Maar dit is nie hulle nie in 'n spoel. Nee, dan vat jy jou regterhand en dan kyk jy nou waar gaan die magnetveld. OK. So dis basically nou sien jy gaan 'n stroom in die see, maar vir jy sal so gaan en so omdraai of so omdraai. Reg. So ek wonder ek kon vir jou prentjie nou wys. Ek weet nie of ons notas 'n goeie prentjie hiervoor is nie. Kan julle onthou dat daar 'n prentjie was hiervan? Daar was baie prentjies. Ek voel nie die notas ook. Kom ons check net vandag. As ek nie nou dadelik 'n antwoord kry nie, dan ek het 'n definitiewe video in my kop wat hy gaan wys, dan moet jy my net vra vir daai video. Elektrodinamika. Nee, maar die magneetveld om die solenoïed verander. Waar jy hom vind. Hierdie dink ek gaan seker die beste prentjie nou wees. Ja. Nee, ek gaan die video gaan hom beter verduidelik. Onthou my net. Want ek gaan vergeet. OK. Goed, maar as hy so is dit maksimum interaksie, so minimum interaksie. OK. Goed. Reg, so ons begin by maksimum. Nou moet ons net uitvind, is hierdie 'n wisselstroom wat geproduseer word of is hierdie 'n gelykstroom wat geproduseer word? OK. Sak. Wat noem ons nou hierdie twee goed? Twee aparte sleepringe. Wat noem jy daai ding wat so lyk? Nee. 'n Splittering kommutator. Nou baie van julle het ergens neergeskryf 'n splittering, wat ook al, nê? Nee? Maar die woord wat hulle soek is nie die splittering is nie so belangrik nie. Hulle soek die woord 'n kommutator. Hierdie is sleepringe en hierdie ding word 'n kommutator genoem. Hulle soek die liewers die woord kommutator. OK. Anyway, maar hierdie twee aparte sleepringe, wat geproduseer hulle? Wisselstroom. Sê met twee aparte sleepringe, wisselstroom, so die antwoord is A. OK, goed, volgende een sê hulle vir jou. Die diagram hieronder stel drie energievlakke X, Y, Z in 'n sekere atoom voor. Die energieverskil tussen I en Z is 2 keer die energieverskil tussen X en Y. So as hulle sê die energieverskil hier is X, dan is daai verskil 2X. Sjap. Die golflengte wat 'n foton uitstraal as gevolg van hierdie oorgang is lambda. So van P of daar P
van x wat by y is lambda, die golflengte. Nou vra hulle, wat is die golflengte van 'n foton wat tydens die oorgang van q van x tot z, voorstel? Okay, wat gaan dit wees, Ray? Okay, so jy is reg met die drie ratio in jou kop, want hierso is dit x, en van x tot z is dit x plus 2x is 3x, nee, so jy wil sê 3 lambda, maar hierdie x'e verteenwoordig energie. Lambda is golflengte. So jy kyk na die formule, E is gelijk aan Planck se konstante maal die spoed van lig oor golflengte. So energie is omgekeerd eweredig aan golflengte. So net omdat daai energie omskakeling of oorgang of oordrag 3x is, beteken nie die golflengte wat afgegee word is 3 golflengtes nie. Dit is omgekeerd daarvan. Dit is 1 oor 3. So die antwoord is D. Ja. Ja. Hoe sê ek hierdie? Hulle sal 10-10 albei opsies aanvaar. Want hulle is sterker wiskundig. As die persoon wat in beheer is van wetenskap in Suid-Afrika is baie goed. Henry Wellman. Het jy ook een opinie oor so? Ja. Okay. Nee, ek seker goed as ek net soos ek gee op. Soos ek het nou genoeg geredeneer. Ja. Okay, goed, dan vraag, okay, 2. Vraag 2 wil ek die eerste gedeelte doen, 2.1. Ek voel ek het dit gegeef huiswerk. Nee? Okay. Goed. 2.1 wil ek doen, want dit is een concept wat ons in graad 11 baie gedoen het, maar ek denk jy het bietjie vergeet. Ek gaan nie 2.2 doen nie, want daar was een fout in die vraag. Okay, ja. Kom ons doen. Okay, goed. So, 2.1. Een pop word aan twee ligte onrekbare touwtjes vanaf die plafond van die hoek in die trek laat hang. En so is een bietjie, jy weet, die persoon het geoefen voor hulle self doen. Een touwtje A maak een hoek van 40 graden met die plafond en touwtje B maak een hoek van 90 graden met die muur. Die spanning in touwtje A is 12.2 newton. Nee, voel jy nie ook so nie as jy hierdie sien as jy se zoek om? Ja. Het jy dit gedoen? Okay, anyway. Stel newton die eerste bewegingswet in woorde. Nou ja, wat gaat jy? Nee, een voorwerp sal. Wat is soort beweging? Dit nou krijg jy nul. Een voorwerp van sy toestand van rus of beweging teen 'n konstante snelheid volhard tensy in die nul netto krag daarop inwerk. So Newton se tweede wet het ons te doen, ag nee, tweede wet nie, eerste wet het ons te doen met twee scenario's. Of die voorwerp hy sal in sy toestand van rus of beweging teen 'n konstante snelheid volhard, tensy 'n, en dan sê julle, tensy 'n netto krag daarop inwerk. Nee, dis nie die opsie nie, ek weet daar so of in. Jy moet sê, tensy 'n nie nul, en dan is jou keuse, resulterende, of netto krag. So daai is, en daai konsep kan jy ruil. So, maar jy moet sê nie nul, tensy 'n nie nul, resulterende krag daarop inwerk, of 'n nie nul netto krag daarop inwerk.
Ok, maar die Nino is, moet jy sê. Nee, jy kry net toe krag van 0. Ok, goed, vra hulle vir volgende. Bereken die grootte van die vertikale komponent van die spanning in toukie A. Nou, voordat ek daarby kom, wat moet ek doen, Shanae? Een vrye lichaamsdiagram teken. Ok, so op die mannetjie, die kracht is gravitasiekracht na die middelpunt van die aarde. Dan het jy spanning B daar, en jy het spanning A daar. Brandon, hoekom is daar nie normaal kracht nie? Is daar normaal kracht? Die mannetjie, die pop, is nie op oppervlakte nie, raak nie aan die oppervlakte nie. So daar is nie een normaal kracht nie. Nou, Leo, jy is in my klas. Wat beteken dit? Dit is een feit. Maar is nie wat ek bedoel nie. Dit is ook een feit. Is nie wat ek soek nie, maar nie wat wil ek hê jy moet sê. Dit is ook so, maar ook nie wat ek wil hê nie. Jy is? Speciaal. Wat beteken dit? Jy stop nie net daar met jou kragtediagram nie, sê, wacht. Hier is een teen een vreemde hoekie. Ek gaan hom opsplit in sy loodregte komponente. Sy X en sy Y. Dan vat jy highlighter en sê, goed, hier die kracht is in die selfde vlak en hier die kracht is in die selfde vlak. Ok, dan, omdat hier die poppie hang, ok, beteken dit, hy beweeg nie, hy swaai nie, hy word nie laat sak nie, hy hang, hy is in ewewig, die systeem is in ewewig, of hy is in rus. Dit beteken dat die netto krag op die voorwerp moet 0 wees. Ok, nou omdat hier net twee kragte op en af is, en omdat hier net twee kragte links en rechts is, beteken dit dat die kragte moet gelijk wees aan mekaar, en die kragte moet gelijk wees aan mekaar. As hy versnel het of iets, dan is dit nie so nie. Of as daar drie kragte is, dan moet die twee op gelijk wees aan die een af, of wat ook. Ok, nou vraag ek vir jou, weer. Bereken die grootte van die vertikale komponent van die spanning in die toukie A. Johan, hy wees net gauw vir my weer, waar is vertikaal? Dankie. Ok, so hulle soek die komponent. Ok, nee, wacht gauw. Ja, vertikale komponent van die spanning in die toukie A, daar is die toukie A. Ons weet toukie A, sy grootte is 12.2, en ons weet die hoekie daar doorboe, die hoekie daar, is 40 grade. Ok, so Ingemar, hoe gaan jy y uitwerk? Juffrou, ek het die 12.2, mooi die sin. Mooi, ok, so as jy kyk daar, ek gaan dit nou baie eenvoudig doen, 2.2, die sin van 40 is y oor 12.2, so y is gelijk aan 12.2 sin van 40. Jy kan ook gebruik hier die kos van 50. Ok, 1,41. Nee? Is ek reg? Nee, ek het nie 12 ingetik nie, sorry. 7,84 newton. Ok, dan vraag ek vir jou by vraag 2.1.3. Bereken die massa van die pop. Waar gaan ek die massa kry? Daar, by FG. Ok, het ek FG? Nee, maar ja. Ek weet nou wat is die y-komponent, en ek weet hulle twee gaan gelijk wees aan mekaar, so technisch het ek FG. Nou, hierdie kan jy op 'n paar maniere wees. Jy kan of gesê het, ok, F net is gelijk aan 0, so as ek opkies, dan sê het nou y minus FG is gelijk aan 0, blablabla, of jy kan in strijd gaan sê, FG is gelijk aan y. Jy kan dit sien, dit is jylle kracht, blablabla. So nou gaan ek sê reg, 7,84 is die massa, maal met 9,8. Sit ek minus 9,8 hierin? Nee, ek denk hier of twee mense het. Maar nie, jy sit dit nie in die wand, die minus is klaar ingewerkt met richtings en. En dan kry jy nou die massa om te wees 0,80 gram of kilogram?
kilogram, want ons is bezig met fysica. Oké, Rooks. Ek kan nou ietsie gesê, maar dan kan ek nou... Maar is dat op? O, nee, ek moet dan gesê. Goed, ja. Want, hulle vraag vir daar, bereken die koëffisiënt van die statiese wrijving tussen die plank en die blok, voordat die plank gekantel word. So dit beteken, hier, nee, maar die, sorry, hierso. Maar niemand stoot die blok nie, niemand trek die blok nie. So hoe die hel gaan jy FS gaan uitwerk? So jy kon die wrijvingskoëffisiënt in die normaalkrag, nee, hulle vraag vir jou bereken die wrijvingskoëffisiënt, maar jy moet statiese wrijving gaan uitwerk, maar jy kan nie, want as jy gaan kyk na die netto kragte op hom daar, het jy netto op en af, jy het nie links en rechts, so jy kan die FS uitwerk. Voordat hy gekantel word. So as jy kantel en hy beweeg nog nie, dan kan jy het uitgewerk het. Maar die fout in die vraag is, voordat die plank gekantel word. Ja, meeste mense het gedoen en dis hoe die memo ook gewerk het. Maar die vraag is foutief. Ja, so nie, ach. Kyk, dan vraag 3, voel ek het julle redelik goed beantwoord. Soos ek is nogal trots met julle, vraag 3 het goed gegaan. Ja. Ek is rarig beïndruk, so ek gaan nie nou daarop stilstaan nie. So wat ek gaan doen volgende en wat ek wil hier moet doen vir huiswerk, is vraag 4. So morgen in die klas gaan ek hopelijk doen vraag 4, vraag 5 en vraag 6 in die klas doen. Maar jou huiswerk is net vraag 4. Okay? Dan sê ek gaan nou stop, want die klok gaan lei oor 5 minuut.